Vriende, ek wil ons boodskap begin deur 'n klein eenvoudige oefening met jou te doen. Ek wil vra, ek dink nou aan 'n grappie wat sê die dominee werk net een keer 'n week, en dan is dit net 'n uur en die helfte van die tyd is sy oë toe. Maar nou wil ek vra dat jy regtig net gou weer jou oë sal toemaak, want ek wil hê jy moet hierdie in jou gedagtes vir jouself skep. Stel jou 'n oomblik voor dat jy deur een van die moeilikste oomblikke van jou lewe gaan. Dink aan 'n situasie waar jy ongelooflike druk ervaar. Dat iets seer, iets skrikwekkend vir jou wag. Voel hoe jy voel, wat jy ervaar. Nou wil ek vir jou vra, wie wil jy op daai oomblik die graagste by jou hê? Wie wil jy op daardie oomblik die graagste by jou hê? Vriende, dankie. Die meeste van ons sou 10-1 dieselfde antwoord gehad het. Die mense wat ons by ons wou hê, is die wat die naaste aan ons is. Die mense wat ons die liefste het, die mense wat ons die meeste vertrou. Want vriende, wanneer ons lewe moeilik raak, het ons daardie mense nodig. Ons soek mense wat by ons sal staan, saam met ons sal veg, saam met ons sal huil. Ons soek ons mense. Stel jy nou 'n oomblik iets anders voor. Stel jou voor dat wanneer dit wat jy nou net gedink het, beleef het, stel jou voor dat die mense die naaste aan jou nie daar is nie. Stel jou voor dat die vriende wat jy vertrou het verdwyn, die mense wat gesê het hulle sal altyd daar wees, nie daar is nie. Stel jou 'n oomblik voor dat dit wat jy nou net gevoel het en ervaar het, dat jy dit alles alleen moet hanteer. Here, ons bid vandag dat U hierdie woord in ons hart sal vasmaak, dat U sal praat, en Here, dat ons sal luister, dat ons U sal hoor. In Jesus se naam. Amen. Vriende, ons is besig met 'n reeks op reis na die kruis. En in die reeks kyk ons na gebeurtenisse wat plaasgevind het voor Jesus se kruisdood. Op pad na die kruis toe. En vanoggend gesels ons oor die laaste paar ure voor Jesus gevange geneem sou word om gekruisig te word. En dit wat jy jou moes verbeel oomblikke gelede, dis presies wat met Jesus gebeur het. Toe ek hierdie week weer gaan lees, Matteus 26, wat gebeur voor die kruisiging, het my gevang dat hoe nader ons aan die kruis beweeg, is daar een ding wat ons oor en oor en oor raak sien. En daardie ding is al die teleurstelling wat Jesus moes ervaar. En die ergste is, dis van die mense die naaste aan hom. Ek wil begin by 'n man wat ons baie goed ken, en nie een van ons ooit wil wees nie. Die man wat jy definitief nie jou kind na sal vernoem nie. Die skurk in die Bybel. En dit is Judas. Ek wil so 'n bietjie teruggaan na waar ons laasweek net vinnig aangeraak het, die nagmaalstafel. En dan daar gebeur iets bitter interessant aan hierdie tafel kort voor Jesus Getsemane toe gaan. Die disippels is saam met
Jesus in die boefretrek. Ek het laasweek vir julle gesê, hulle kuier, ek verbeel my, hulle kuier lekker saam met mekaar en lag en gesels. Dit is vol vreugde en hulle geniet net hulle tyd saam. Dit is vir hulle lekker, hulle eet en deel in mekaar se lewe. En dan gebeur daar skielik iets. Ek weet, julle families is almal heilig. Maar ek weet nie of jy al ooit aan 'n tafel was, saam met familie, waar almal lag, kuier en dan weet jy daar's iets aan die broei. En dan skielik net, sê iemand iets, wat die wind uit almal se seile ruk. Wat die atmosfeer totaal en al omvergooi. Ek sê weer, nie een van julle families doen dit nie. Maar dit gebeur, glo dit of nie, dit gebeur aan hierdie nagmaalstafel. Dit is presies wat daar gebeur het. In Matteus 26 vers 21 staan daar, hulle was besig om te eet, te gesels, vreugde te hê. Toe sê Jesus, ek sê vir julle, en dit is seker, een van julle sal my verraai. Wat? Hulle sit in gesels en kuier en skielik gooi Jesus 'n bom. En ek kan my verbeel hoe dit skielik doodstil is aan daai tafel. Hoe niemand niks sê nie. En elkeen begin wonder. En toe ek dit lees, het ek myself die heeltyd gaan vra, waarom sal Jesus hierdie stelling maak? Hoekom sê hy dit? Want hy weet wie dit is wat hom gaan verraai. Hy weet dit is Judas wat hom gaan verraai. Maar hy sê een van julle. En toe ek het lees, het ek vir myself gesê, as ek nou Jesus was, dankie tog ek is nie, maar as ek was, nommer 1, sou Judas nie aan daai tafel gewees het nie. Nommer 2, as hy op een of ander manier homself aan daai tafel bevind het, en ek langs hom moes gaan sit, sou ek dadelik na hom toe draai en sê, regtig ou. Nou alles wat ek en jy deur is, nou alles wat gebeur het, nou al hierdie tyd saam, die heeltyd in mekaar se geselskap, gaan staan en doen jy dit? Regtig? En as dit eers vir so baie geld nie. Daar's nou nie by my 'n ding gewees het van, ag een van julle sal nie. Ek sou vir die res van die disippels gesê het, dis hierdie ou, maak 'n plan. Ek sou vir hom gesê, jy beter loop of ek. Nee. En in plaas daarvan, sê Jesus, een van julle gaan my verraai. En ek vra vir myself, hoekom? Want raai dit, glo dit of nie, as jy nou die teks gelees het, sal jy agterkom, Jesus sê later dit was hy. So hoekom nou maar nie net van die begin af nie? Ek dink die antwoord is iets bitter belangrik. Iets wat die Here vir daardie disippels wou leer, maar dis wat hy was, ook 'n leermeester, maar ook iets wat Jesus vir my en jou wil leer. Jy sien, Jesus sê vir hulle, maak hierdie stelling, omdat Jesus wil hê hulle elkeen moet vir 'n oomblik net na hulle eie hart kyk. Hulle eie hart ondersoek. Jesus wil hê hulle moet nie die heeltyd fout soek by ander mense nie. Nie mense oordeel en sê, hoe kon jy dit doen nie? Jesus wil liewer 'n oomblik hê, vra net jouself, kon ek dit dalk doen? Een van julle. En hierdie stelling het my so gefascineer terwyl ek hierdie teks gelees het, en wat my toe nog meer fascineer, is die disippels se reaksie. Want weer eens, as ek aan daai tafel was en Jesus sê, een van julle sou my dadelike antwoord gewees het, Here, nie ek nie. Ek sal dit nooit doen nie. Maar hoor wat gebeur, hoor wat doen die disippels.
Die disippels was natuurlik hartseer en geskok. Elke disipel, elke liewe een van hulle, begin toe om vir die Here te vra, Here, is dit ek? Nie een van hulle sê, ja Here, dis Judas, ek het lankal gesien, daai ou is nie lekker nie. Nie een van hulle sê dit nie, nie een sê, Here, ek sal nie. Elke disipel sê, Here, is dit dalk ek? Want ek dink hulle het besef dat enige een van hulle Judas kon gewees het. En vriende, ek dink regtig een van die wonderlikste oomblikke in my en jou lewe is die oomblik wanneer ek en jy ook besef ek kon ook Judas gewees het. Of daar's dalk ook 'n Judas binne my. Ek vra bitter mooi, moet nooit dink dat jy so gered en so regverdig is dat jy nooit sal val. Want ek wil vandag vir jou sê, as dit nie was vir die genade van ons Here Jesus Christus nie, was nie een van ons vandag hier nie. So hoe kan ek in my lewe keer om nie Judas net so vinnig te veroordeel nie? Dis die oomblik wat ek besef, daar's dalk net 'n Judas binne in my. Hoe kan ek so 'n bietjie die Judasse wat langs my aan die tafel sit, leer vergewe? Net as ek besef, Here, is dit ek? Here, is dit ek? Die een van die disippels wat aan tafel sit, kon met sekerheid sê, dis nie ek nie. So Jesus beleef teleurstelling deur eensins ou Judas, wat hom verkoop, wat geld kies bo hom. Die tweede groep is die disippels. Jesus gaan saam met hulle Getsemane toe, en op pad soontoe weet Jesus wat wag. Jesus weet die kruis is naby. Hy weet hy het net 'n paar uur oor voor hy gearresteer gaan word, geslaan gaan word, bespot gaan word, gekruisig gaan word. En Jesus doen iets wat ek dink enigeen van ons sou doen. Hy vra sy vriende, die mense die naaste aan hom, om by hom te wees. Jesus weet, ek gaan hierdie nie eintlik alleen kan doen nie. Ouens, ek het julle nodig. Ons wandelteks vir hierdie week is Matteus 26 vanaf vers 36. Daarna kom Jesus met sy disippels by 'n plek met die naam Getsemane. En hy sê vir hulle, sit hier terwyl ek gaan bid. Hy het vir Petrus en die twee seuns van Zebedeus saamgeneem. Toe het hy bedroef en beangs geword en het vir hulle gesê, ek voel doodbenoud. Bly hier en waak saam met my. Hy het 'n eentjie verder gegaan en daar gekniel met die gesig teen die grond en gebid. My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydensbeker by my verbygaan. Moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos U wil. Daarna kom hy na die disippels toe terug en kry hulle aan die slaap. Hy sê toe vir Petrus, kon julle nie eens 'n uur lank saam met my waak nie? Waak en bid, sodat julle nie in die versoeking kom nie. Die gees is gewillig, maar die vlees is swak. 'n tweede keer het hy gaan bid en gesê, my Vader, as hierdie lydensbeker by my kan verbygaan, sonder dat ek dit nie drink nie, laat U wil geskied. Toe het hy teruggekom en hy kry hulle weer aan die slaap, want van die vaak kon hulle nie 'n oog oophou nie. Hy het hulle weer alleen laat bly en 'n derde keer gaan bid en dieselfde woorde gesê. Toe kom hy na die disippels toe terug en sê vir hulle,
Slaap en rus julle nog. Die uur het gekom, die seun van die mens word in die hande van sondaars oorgegee. Staan op, kom ons loop. Kyk, die man wat my verraai, is hier naby. En ek myself in die disippels se skoene sit, sê ek vir myself dat hierdie manne moes Jesus gesien en beleef het, soos nog nooit tevore. Dit wat hulle daar gesien het, was die eerste keer wat hulle Jesus so beleef het. En nog steeds. Nadat Jesus so oorweldig voel, nadat jy in sy gesig sien, ek het julle so nodig, kan hulle nie wakker bly nie. Jesus het hulle nie gevra, beklei vir my nie. Jesus het nie vir hulle gevra, gaan maak die dinge reg nie. Jesus het nie gevra, gaan kry vir Judas nie. Jesus het gevra, bly saam met my wakker. Want ek het julle nodig. En vriende, dan sien ons, dit gebeur nie net 1 keer nie, nie 2 keer nie, maar 3 keer. Dieselfde ding. Jesus gaan om te bid, en as hy terugkom, dan slaap hulle. En ek wil vandag weer vir jou sê, dieselfde soos met die verhaal van Judas. Voor ons te vinnig hierdie mense veroordeel, wil ek iets vandag bitter belangrik met jou deel. Hierdie disippels was nie slegte mense nie. Onthou, hulle het alles opgegee om Jesus te volg. Hulle het aan hom geglo, maar op daardie oomblik was hulle moeg, oorweldig, en eerlik, ek dink nie hulle het besef van wat gebeur nie. En vriende, ek wil vandag vir jou sê, voor jy te vinnig oordeel. Ek dink, dit wat daar gebeur het, gebeur baie meer gereeld in ons lewe as wat ons besef. Die realiteit is, dat wanneer ons val in ons geloof, is dit nie altyd omdat ons rebelleer nie, partykeer is dit omdat ons nie wakker is nie. Omdat ons geestelik aan die slaap raak. Want vriende, dit is baie moontlik om Jesus te volg. Maar net so maklik om, jy weet hoe dit is in die kerk, nee, as jy regtig so moeg is, jy baie graag jou oë wil oophou, maar jy kan net nie. Hierdie ouens wil Jesus volg, maar met tyd het hulle aan die slaap geraak. Net soos ek en jy baie keer, met tyd geestelik net aan die slaap raak. Gebed is nie meer vir ons dringend nie, geloof is maar net ons routine. Ons raak gemaklik, en voor ons dit besef, is ons daar. En daarom sê Jesus vir hulle so duidelik, waak en bid. Vra vir die Here, Here, moenie dat ek in die versoeking kom nie. Here, help vir my om geestelik wakker te bly. En dan sê Jesus, die gees is gewillig, maar die vlees is swak. En dis presies by ons. Ons wil so graag met integriteit leef, ons wil so graag die Here dien, maar daai ding is net te lekker. My gemak is net vir my lekker om daar te wees. Die Message vertaling is kreatief. Hy sê nie die vlees is swak nie, hy sê, there is another part of us that is as a lazy dog sleeping by the fire. Die woordjie swak in die Grieks beteken 'n serious illness. En hy skryf dit om te sê, die toestand van wat met jou gebeur,
en met ons vlees, met ons vlees, is dat jy weet wanneer jy ernstig siek is. Dan wil jou lyf net niks doen nie. Al wil jy hê jy moet ter slaap, dis al wat jy kan doen. En dis presies wat hy hier sê. Pas op. Moenie te vinnig oordeel. Jesus, daai ouens moes daarom wakker gebly. Dis mos nou nie so moeilik nie. Jesus praat met sy disippels in Getsemane. Dan kom daar skielik, hulle is donker, julle het gesien in daai toneel, skielik kom daar 'n klomp fakkels en dis soldate, klomp geestelike leiers. Judas loop heel voor en hy gaan soen Jesus. In die Bybelse tyd was 'n soen 'n teken van loyaliteit en nabyheid, maar hierdie soen van Judas beteken iets totaal anders. Hierdie soen van Judas is die teken waarmee hy Jesus verraai. So hierdie soldate gryp vir Jesus, hulle vra, hy moet kom en hy gaan tree vorentoe, Jesus uit sy eie uit en hulle gryp hom en hulle arresteer hom. En nou wil ek hê jy moet weer hierdie prentjie kry. Hier is hierdie disippels saam met Jesus, hulle praat, dis nadat hulle wakker geword het, hulle praat, Jesus sê kom, my tyd het gekom. Jesus gee tree vorentoe, al hierdie disippels sien wat daar besig is om te gebeur. En dan verbaas dit my nie dat hulle nogal bang geraak het. Maar ek wil net so kantnota sê, dis nie die preek vir vandag nie, maar hoe meer jy vrees, hoe minder word jou geloof. Hierdie disippels word bang, en hierdie manne wat, onthou julle aan die nagmaalstafel, hierdie manne wat gesê het, Here, ons sal saam met U doodgaan, hierdie manne, daai einstes, dit was toe dat al Jesus se disippels, almal van hulle, hom net daar gelos het en gemaak het dat hulle daar wegkom. Toe al sy disippels hom in die steek gelaat en weggehardloop. Here, ons sal saam met U doodgaan. Hier kom die soldate, hulle vat hom en raai waar is die disippels. Want vriende, loyaliteit is baie maklik as dinge goed gaan. As mense genees word en die duiwels word uitgedryf en Jesus voer skares, loyaliteit is nie so maklik as die omstandighede nie so maklik is. Ek wil vir julle 'n praktiese voorbeeld gebruik. Elke sportspan het 2 tipes ondersteuners. Die een is daai ouens wat as die span wen, dan is die stadion vol. Ons koop die rugbytreye, meer as een in ons kas. Ons sit goed op sosiale media. Ons gaan te kere oor hoe goed hulle is en ons alles binne ons ondersteun hierdie ouens. Daar waar die Springbokke dalk nou is. Maar die ander ouens is die ouens wat as die span verloor nie stadion toe gaan nie. Hulle rugbytrui verbrand. Wat nooit iets sal opsit nie, inteendeel dalk memes of iets. En dis tipies die Springbokke in 2015 teen Japan. Vriende, ondersteuning is maklik as die span wen. Loyaliteit is as die span verloor. Dit was baie maklik vir die disippels toe almal juig en bly is om te sê, Here, ons sal saam met jou doodgaan. Maar toe daai skares verdwyn, toe die gejubel weggaan en die loyaliteit regtig nodig was, toe staan niemand. En Jesus het vir hulle gewaarsku. Dis wat my brein breek. Jesus het vir hulle gewaarsku, julle gaan dit doen. Hy sê vir hulle, toe sê Jesus, julle almal gaan vanaand nog my in die steek laat. Dan Petrus natuurlik voorbok, vol selfvertroue, Here, as almal dit doen, ek sal dit nooit doen nie. En toe gebeur iets baie interessant toe ek dit lees, die eerste keer
Ek het al 'n paar keer hierdie gedeelte gelees waar ek dit raak lees. Petrus sê vir hom, al moet ek saam met u sterwe, sal ek u nie verloon nie. Raai wat, al die ander disippels het ook so gesê. Maar toe daardie oomblik kom, het al die disippels weggehardloop. En weer eens, dis maklik om hulle te oordeel. Maar hoeveel keer, vriende, gebeur dit nie in my en jou lewe nie? Dis maklik om die Here te loof, dis maklik om die Here te dien, sodra en solank as wat dinge maklik is. Maar die oomblik as my gemak of my veiligheid of my sekuriteit bedreig word, die oomblik as my finansies begin vrot lyk of ek nie kry wat ek wil hê nie, en as oorlewing begin inskop, dan kies ek liewer om agter ander goed aan te hardloop. Want dit is nou te veel gevra. Ek's amper klaar om te sê die laaste teleurstelling, so Judas verkoop Jesus. Kort, en ouens, die ergste van alles is hierdie goed gebeur nie weke voor Jesus se kruisdood nie. Ure voor Jesus sou doodgaan. Verkoop Judas hom. Dan besluit die disippels om te lê en slaap wanneer Jesus hulle die nodigste het. Dan kom die soldate, gryp vir Jesus en raai wat doen die disippels, hulle hardloop weg. En dan sal ons ou liewe Petrus, die einste Petrus wat voorbarig met baie selfvertroue gesê het, Here, as hulle almal dit doen, ek sal dit nooit doen nie. Petrus hardloop ook saam weg, maar ek weet nie, dalk was hy nie baie lief vir hardloop nie. Hierdie prentjie het om 'n ou oomie gemaak, so dalk het hy nie baie, kon hy nie baie goed hardloop nie, mens weet nie. Maar hy was nie saam met die res nie, hy het so 'n bietjie agtergebly. En hy het so skelm die soldate agtervolg, wat Jesus daar weg het. En hulle kom in die voorhof van die paleis van die hoofpriester. En daar staan Petrus nog steeds so 'n bietjie op 'n afstand in die donker. Hy wil nou nie hê iemand hom regtig raak sien nie. Hy wil nie hê mense moet regtig weet hy's daar vir Jesus nie. Dan gebeur daar 'n baie eenvoudige ding. Klein simpel dingetjie. 'n Diensmeisie vra vir hom: "Was jy nie saam met Jesus nie?" Julle, dis nie een of ander soldaat wat hom skielik ondervra nie. Dis nie 'n regter wat hom ondervra nie. Dis 'n diensmeisie wat 'n waarneming maak. Was jy nie saam met Jesus nie? En skielik vir die eerste keer beleef Petrus die druk van wat dit beteken om partykeer Jesus te volg. En Petrus sê nie, ja, ek ken hom nie. Petrus sê, ek weet nie waarvan jy praat nie. Nie 1 keer nie, nie 2 keer nie, 3 keer. En dis letterlik 'n paar ure voor dit wat hy gesê het, Here, ek sal dit nooit doen nie. Want vrees het hom beet gekry. Kraai die haan. Ek dink daardie geluid het deur ou Petrus se hart gesny. Want ons lees in Matteus 26 vers 75, hy het buite toe gegaan en bitterlik geween. Die Griek sê, he wailed aloud violently. Hy het nie net gehuil nie. Vriende, daar is eintlik in die Grieks baie min sinne in die Bybel wat soveel emosie dra, soos hierdie van Petrus. Want hy besef, hy het die man wat hy so lief gehad het, so pas verloon. En al hierdie goed wat gebeur, ure voor Jesus moes sterf, al hierdie teleurstelling wat hy moes deurgaan. Judas het hom verraai, die disippels wat aan die slaap raak, hulle wat weghardloop, Petrus het hom verloon. As ek en jy 'n oomblik terugstaan en kyk na dit wat gebeur, is daar een boodskap wat baie duidelik is. Jesus het heeltemal alleen na die kruis toe gegaan. Daarom gee die boodskapvertaling hierdie teks die opskrif, Jesus loop sy pad alleen. En wanneer jy vandag hierdie goed hoor, is dit maklik om te sê dit was die disippels, of dit was Petrus of dit was Judas. Maar dieper, vriende, is dit 'n spieël waarna ek en jy moet kyk.
om te vra, sien ek dalk myself in Judas? Nie noodwendig in die sin dat ons Jesus vir geld verraai nie, 'n klomp van ons doen partykeer. Maar dat op 'n stil manier het ander goed vir my en jou belangriker begin word. Het ons ander goed bo Jesus begin stel. So dalk is dit nodig om te vra, is daar 'n Judas binne my? Want Jesus is nie meer vir my die belangrikste nie. Of dalk soos die disippels wat aan die slaap geraak het. Jy's lief vir Jesus, jy wil hom volg, maar geestelik is jy moeg, passief, gaan jy deur die motions, is gebed iets wat af en toe gebeur in plaas van iets wat noodsaaklik is. Dalk het ek geestelik aan die slaap geraak en ek kom maar net omdat ek moet. Of dalk sien jy 'n bietjie meer in Petrus. Wat Jesus so lief het, dalk baie meer as 'n klomp van ons. Dalk het Jesus so lief. Maar as die druk kom, as dinge nie meer so maklik is nie. Dalk is dinge in jou lewe op hierdie stadium nie so maklik nie. Dan's geloof nie regtig meer daar nie. Ek sluit af vandag om vir jou te sê, wat vir my so wonderlik is, van hierdie hele gedeelte, van al hierdie teleurstelling en alles wat Jesus moes deurmaak. Alles wat ons lees oor hierdie ouens se foute en hulle gebrokenheid. Jesus kies om die kerk op hulle te bou. Die kerk van ons Here Jesus Christus, vriende, word gebou op gebrokenheid. Christendom het nooit begin met perfekte helde nie. Raai wat, dit het ook nie so geëindig nie. Maar liewer met gebroke mense. En dit is nog steeds die helfte van die storie, want selfs toe hierdie disippels val, selfs toe hierdie disippels Jesus so teleurstel, het hy nog steeds na die kruis toe gegaan. Stoksiel alleen. Nie vir perfekte mense nie. Vir ons wat misluk. Vir Judas, vir Petrus, vir die disippels wat weghardloop. En ek sê vir die Here so baie dankie dat sy liefde nie afhang van hoe volmaak ek is nie. Die wonderlikste van dit alles is, toe Jesus gesterf het en hy staan op uit die dood, is die eerste ding wat Jesus doen, is hy gaan soek die ouens wat nou net weghardloop het. Jesus gaan na hulle toe, omdat hy naby hulle wil wees. Vriende, een van die mooiste verhale vir my in die hele Bybel, is die verhaal van ou Petrus wat in 'n boot is saam met die disippels. Jesus het gesterf, opgestaan, hy sit in hierdie boot. Ek dink die skuld vreet hom op. Ek dink hy droom oor hane wat kraai. En Jesus kom op die strand gestap. En dis maar hierdie ongelooflike beeld van Petrus wat uit daai boot uitspring en begin swem na Jesus toe. Want raai wat, Jesus het nader gekom. Ook aan die ou wat deel van daai tafel was. Wat in Getsemane was. Wat Jesus verloon het. En op hierdie strand, terwyl Jesus braai, vind daar herstel plaas. Herskryf genade hierdie hele storie. Dieselfde soos die Here gemaak het met ons. Ek sê vir hom so baie dankie dat dieselfde genade wat die disippels gaan soek het na sy opstanding, soek my. Dieselfde liefde wat gestap het op 'n strand op pad na Petrus toe, met foute en al, met tekortkominge en al, wat toe Jesus hom die nodigste gehad het, hom teleurgestel het, daar dieselfde genade en liefde, kom soek my. Here, dankie dat U ons nooit ophou lief het nie.
Dankie dat U nie net vir perfekte mense gesterf het nie, maar vir ons met foute, vir ons wat keer op keer misluk. En Here, dankie dat al is ek soos Judas, of die disippels of Petrus, dat U my kom soek, omdat U my so lief het. Dat U in genade nader beweeg. En my gebed is, Here, as die mense sit vandag, wat soos een van daardie disippels is, wat hulle rug op U gedraai het, dat hulle vandag sal hoor, Here, U roep hulle nader. Omdat U hulle so lief het. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap, die nabyheid van die Heilige Gees elke oomblik by jou wees. Amen.